Daar is een ding van myself wat ek probeer verander. Want ek besef ek kan nie meer boeke lees nie. Inteendeel, ek kan nie eens onthou wanneer laas ek 'n hardeband boek deurgelees het nie. En is eintlik vir my tragies, want ek was 'n groot leser. Ek onthou toe ek 'n kind was, middelhoërskool, het die Harry Potter boeke uitgekom. En een jaar op pad see toe het ek 'n hele Harry Potter boek deurgelees net in die kar op die pad. En ons moes 'n nuwe boek koop vir daar by die see. En nou kan ek letterlik nie onthou wat die laaste boek was wat ek deurgelees het nie. En ek lees baie, want my werk vra dat ek moet lees en dan moet skryf oor wat ek gelees het, maar vir my eie gewin, vir ontspanning, kan ek nie onthou wanneer laas ek gelees het nie. En gisteraand het dit my gevang, toe ek net voor slaaptyd my foon neersit en my boek uithaal. Selfs my boek is al elektronies. En ek het nie eens 'n halfuur gehou nie, toe word ek wakker. So kort is ons aandagspan nou wanneer ons net probeer ontspan met iets om te lees. En daarom gaan ek myself uitdaag om elke dag vir 'n halfuur net te lees. Of dit nou fiksie is en of dit werkgoed is, ek wil lees. Wanneer laas het jy gelees? Want ek dink ons is in 'n wêreld waar short form content ons aandag steel. Op TikTok kan ek vir 2 ure lank net scroll en video's kyk en geen inligting inneem nie. Maar sit 'n boek in my hand en ek raak onmiddellik in die slaap. Dalk is dit iets wat ons weer moet oefen.